Hallo maters. Wie dink julle sorg vir julle? Jou mamma en jou papa maak seker dat jy lekker kos het om te eet, klere het om aan te trek en 'n warm bed het om in te slaap, né? Maar sê bietjie vir hom Dominie, wie sorg vir mamma en papa? Kom ons gaan luister na die volgende avontuur van die ApPelKie muise. ApPelKaaitjie die muis wonder of hy die regte besluit geneem het. Toe Elia by Agab se paleis uit is, was ApPelKaaitjie vas oortuig dat hy saam met hierdie vreemde profeet moes gaan. Hy was seker dat Elia groot dinge in Israel gaan doen en die mense weer gaan terugbring na die Here. Maar dit was asof Elia ster tussen die bene uit die paleis gevlug het. Hy het dadelik in 'n bos iewers langs 'n spruit gaan wegkruip. ApPelKaaitjie het nog gewonder wat hulle daar doen, toe die eerste kraaie daar naby Elia geland het en die brood en vleis in hulle bekke vir hom op 'n klip neergesit het om te eet. ApPelKaaitjie kan onthou hoe sy mond van verbasing oopgehang het. Kraaie! Is dit hoe die Here vir sy profeet sorg? Daar die simpel voels wat net raas en eerder steel as om met iemand anders te deel. Die eerste paar dae was het 'n groot avontuur, maar soos die dae voortgesleep het na weke en die weke maande geword het, was dit al hoe minder pret. Daar is ook net soveel wat 'n kleine muis in 'n bos kan doen. Elke oggend en elke aand is daar net nog kraaie en nog brood en vleis. Daar is telkens genoeg dat 'n muis ook daarom van die oorskiet kan aas, maar ApPelKaaitjie wens vir die soveelste keer dat hy terug was in die paleis, waar hy aan die heerlikste kosse kon smil. En om alles te kroon, het die spruit ook begin opdroog, omdat daar geen reën of dou geval het, sedert daardie dag in die paleis nie, net soos Elia gesê het. Al waaruit hulle nog kon drink, was 'n paar modderige poeletjies. Terwyl ApPelKaaitjie besig is om planne te beraam oor hoe hy na die paleis kan terugkeer, begin sy snorbaarde ewe skielik tril en al die hare op sy lyfie staan pennetjie oorend. Hy besef dadelik wat aan die gang is, want in hulle slaaptydstories vertel die appelmuise steeds van al die ervarings wat vorige appeltjies saam met die Here en sy mense gehad het. ApPelKaaitjie kan nie glo dat hy die eerste muis in hoeveel dekades is wat weer die stem van die Here hoor nie. Elia, sê God, gaan na Sarfat in Sidon. Ek het daar 'n weduwee beveel om vir jou kos te gee. Getroue profeet wat hy is, trek Elia dadelik sy harige mantel aan en vertrek in die rigting wat die Here vir hom gesê het. ApPelKaaitjie moet sy litte roer om weer in die mantelvoue te kan wegkruip. Alle gedagtes aan die paleis is vergete, want hy het die Here se stem gehoor. Terwyl Elia aanstap, begin ApPelKaaitjie egter te wonder oor die Here se weë. Die profeet van God moet na die heidense Sidon toe gaan. Hoe kan dit nog tog wees? Die woord van die Here het skaars na Israel teruggekeer en nou word die profeet na die heidene gestuur? Is daar dan niemand in Israel wat vir Elia kan sorg nie? En dan moet hy daarby na Sidon van alle plekke gaan. Dis mos juist die land waarvandaan die goddelose Isebel kom. Maar die Here het so gesê, so Elia moet gaan. By Sarfat aangekom, sien hulle 'n vrou wat besig is om net buite die stad houtjies by mekaar te maak. ApPelKaaitjie weet sommer dat sy die weduwee moet wees waarvan die Here gepraat het. Kan jy asseblief vir my 'n bietjie water gee om te drink? Vra Elia vriendelik vir haar. Die vrou lyk moeg, maar en verwese. ApPelKaaitjie kan sien dat die droogte ook sy tol op haar geëis het. Sy knik net met haar kop en begin terugstap. Voor sy ver gevorder het, roep Elia agterna. Bring asseblief tog vir my 'n stukkie brood ook saam. Sy draai om en kyk met leë oë na Elia. Meneer, sê sy versla, ek kan sien dat u 'n Israeliet is. So waar as die Here u God leef, ek het net 'n handjie vol meel en 'n klein bietjie olie. Ek is nou juis op pad om vir my en my seun 'n laaste broodjie te bak. As ons dit klaar geëet het, sal ons seker maar van die honger doodgaan. Maar daar is nie meer kos in die stad oor nie en selfs al was daar, ek het geen geld om dit mee te koop nie. Elia kyk met deernis in sy oë na haar. Moenie bang wees nie, sê hy.
gaan maak asseblief vir my 'n klein roosterkoekie, en daarna kan jy na hartelus vir jou en jou seun kos maak. Want die Here, die God van Israel, het gesê dat jou olie en jou meel nie sal opraak, totdat die Here weer reën oor die aarde gee nie. ApPelKie kan sien hoe skepties hy is. Hy wonder self ook maar oor Elia se woorde, want hoe is dit moontlik dat olie en meel nie kan opraak nie? Elia stap agter die vrou aan en gaan sit op 'n stoel in haar kombuis terwyl sy kos maak. Sy vat die meel en olie en knie deeg vir 'n roosterkoek. Die stryd wat in haar binneste woed is duidelik op haar gesig te bespeer. Uiteindelik haal sy haar skouers op en steek net vir ingeval weer haar hand in die groot erdekruik waarin sy die meel geber het. Haar oë rek wyd oop. Sy het dan so pas die laaste bietjie meel uitgeskraap vir Elia se roosterkoek. Maar hier is dan nog toe sy haar hand uittrek. Sy gooi dit in haar knieskotteltjie. Miskien was die kruik nog nie heeltemal leeg nie. Sy steek haar hand weer in die kruik en weer kom dit vol meel uit. Keer op keer gebeur dit. En dieselfde met die olie. Elke keer as sy olie uit die flesie gooi, is daar net nog. Die weduwee begin hardop te lag van die blydskap. Die Here het haar en haar seun se lewens gered. Die verlossing van God het tot in Sidon gekom. Maters, so sorg die Here vir elkeen van ons. Die kos wat mamma en pappa elke dag vir jou gee, kom in die eerste plek van God af. Sê in jou gebedjie vanaand vir hom dankie, dat hy so mooi na almal van ons kyk. Soete drome en lekker slaap.